Goeiedag en soos ek altyd sê, is altyd lekker om in te geskakel te wees en ek is bly jy het weer ingeskakel hier by ons oordeenking. Ons lees vandag Johannes 10 vers 25. Jesus het hulle geantwoord: Ek het dit vir julle gesê, maar julle glo my nie. My optrede is in die naam van my Vader. Hierdie dinge bevestig wie ek is, maar julle glo nie omdat julle nie van my skape is nie. Baie mense glo nie in Jesus nie. Hulle glo nie in God nie. Hulle En is nie omdat hulle een dag sonder Jesus se liefde gegaan het nie. God het ons almal lief, maar party kies om dit nie te glo nie. En hulle dink dis 'n storie wat opgemaak is en miskien was jy vir lang tyd in jou lewe daar of miskien het jy in 'n Christenhuis groot geword en jy glo dit of jy weet dit, maar dit het nog nie deel van jou geword nie. En Jesus skryf hier en hy sê hier vir hulle: Julle glo nie wat ek vir julle sê nie. Ek sê vir julle dinge oor en oor. Ek sê vir julle ek is lief vir julle. Ek sê vir julle ek is die redder en ek gaan julle uit die dood uit red en julle glo dit nie. Nou vandag wil ek jou vra is, hoekom glo jy nie? Hoekom is daar tye en wat is dit wat jou keer om partykeer te glo dit wat Jesus sê? En dit gebeur met almal van ons. Jy het miskien vandag 'n goeie dag en jy glo hierdie woord net soos ons dit sê en jy kan amper nie glo dat ander mense dit glo nie. Ander dae is dit weer andersom. Maar ek en jy gaan ook met mense te doen kry wat nie glo wat Jesus sê nie. En hulle gaan na jou kyk en hulle gaan na my kyk en dink maar hoekom kyk jy na oordenking? Hoekom gaan jy kerk toe? Hoekom lees jy Bybel? Hoe glo jy hierdie goed? Want hulle kan nie verstaan dit wat ons doen nie. En dis wat vir die wêreld vreemd is. En Jesus sê, bly net glo. Bly net glo en as jy glo, gaan ander mense wonder hoekom jy glo, maar dit gaan hulle ook weer oortuig en daarna kyk. So as jy vandag twyfel en jy glo iets nie, gaan vra jouself, hoekom is dit? Want Jesus is daar en hy sê, as ons nie glo nie, dan sê ons eintlik, ons is nie deel van hom nie en ons is deel van hom. So wil jy nie vandag 'n bietjie introspeksie hou en sê, wat is die dinge wat my nie laat glo nie? Of wat is die dinge wat my laat glo? Of wat is die dinge wat ek doen wat ander mense nie laat glo nie? En laat Jesus jou help daarmee om net weer hierdie vas te maak in jou hart en te weet, maar hy is die lewendige God en hy is by ons. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ek kan glo in u vandag. En as al van ons is wat twyfel oor dit wat u kan doen en wil doen, verander u ons denke asseblief Here en laat ons weer glo met soos kinders glo en weet maar my Vader, my koning kan enigiets doen en dat ons u kan vertrou. So baie keer kyk ons na omstandighede en ons dink ons maar ek weet nie of u hierdie ding gaan verander en ek weet nie of jy dit kan verander nie. Vergeef ons vir ons klein gelowigheid en vergeef ons vir die kere wat ons nie geglo het nie. En laat ons vandag weer opnuut glo in hierdie verhaal en weet dat u die dood oorwin het en dat u by ons is. Dankie Here dat ons kan glo. En opnuut weer vandag kan glo. Ek prys en ek eer U in die naam van Jesus. Amen. Sterkte en kom ons skakel uit twyfel uit deur net onsself te herinner dat ons werklik glo. Sterkte vir jou dag, mooi bly. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.